Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en welkom by die oordeenking. Ons trek in April maand en hierdie jaar vlieg. Laas jaar hierdie tyd was het Februarie. Maar in elk geval, dit is lekker om terug te wees en saam met julle hier te gaan. Ons is nog steeds besig met die woorde van Jesus. Ons kyk vanoggend na Johannes 13 vers 15. Ek het vir julle voorbeeld gestel en soos ek vir julle gedoen het, moet julle ook doen. En wat belangrik hier is, is 'n paar woorde wat Jesus hier sê. Hy sê, ek het vir julle voorbeeld gestel en wat ek doen, moet julle ook doen. Sien, Jesus het nie net dit gesê nie. Hy het dit self gedoen ook. Nou, so baie in my en jou lewe, is al soveel mense wat vir jou sê, moenie dit doen nie, doen dit, moet so gaan die pad, of wat ook al, maar hulle self doen het nie, en dis waar ons vertroue verloor. Dis waar ons begin dink, maar ek kan jou nie vertrou nie, of ek gaan nie meer luister wat jy vir my sê nie, want jy self doen het nie. Die aanwysingsborde langs 'n pad, noem mense baie keer spotterend en wys, 'n padpredikant, hulle sê, hulle wys net die pad, maar hulle loop het nie self nie. En dis eintlik maar 'n beskuldiging aan ons as Christene en volgelinge van Jesus. En wat Jesus hier vir ons kom sê is, dit wat ek vir jou sê, het ek reeds vir jou gewys hoe om te doen. Gaan nou en gaan doen dieselfde. So ek en jy, waar kan jy vandag die waarheid wat jy reeds weet, wat Jesus in jou hart gelê het, die kennis wat jy reeds het, waar kan jy dit gaan beoefen, gaan doen, sodat wanneer mense na jou lewe kyk, dat hulle verskil sien, en wanneer jy dan vir hulle iets sê, sal hulle luister, omdat hulle reeds gesien het hoe jy dit leef. So sit vandag bietjie en dink daaroor en kyk waar leef jy nog nie heeltemal soos dit wat jy reeds weet jy moet doen nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U vir ons kom wys het hoe om dit te doen. Jesus, dankie dat U nie net vir ons woorde gegee het, 'n klomp reëls en dinge en ons hier vandag moet sit en dink, maar hoe gaan ons dit ooit kan uitleef nie? U het dit gewys, U het dit gedoen en gewys, maar dit is doenbaar. Dankie dat U ons vandag rustig maak met hierdie wete en sê maar jy kan dit doen, want jy is na my beeld geskape en wat in my is, is ook in julle. Here, mag ons hier uitgaan vandag en in hierdie week, in die res van ons lewens en het werklik leef, sodat ons lewens 'n getuienis kan wees vir ander en nie net dit wat ons sê nie. Ek prys en ek eer en ek dankie in die naam van Jesus. Amen. Sterkte met dit en maak hy lysie en gaan probeer dit toepas in jou lewe. Mooi bly, ons gesels môre weer.